Dit is natuurlik om weg te deuns van pyn en ongemak. Tog is dit deel van God se ontwerp om my volwasse en vol lewe te gee. Jy sal agterkom dat die volgende uitspraak van 'n gelowige waar is. Ek wil nie weer die swaar van my lewe oor hê nie. Maar ek kan my ook nie indink hoe ek sonder die lesse daarvan sou wees nie. Die waarhede deur ongemak en pyn geleer, druk ons verby ons gemakzone en bring ons nader aan God se ontwerp vir ons lewe. As ons terugkyk, weet ons dit was nodig. Nie alles vandag sal gemaklik en voorspoedig loop nie. Maar ook ek en jy het 'n keuse oor hoe ons dit hanteer. Soos Jesus se las in Getsemane om ook moes laat kies. Ons Here was nie 'n vreemdeling vir pyn nie. Die geweldige hoeveelheid ongemak en druk Konoom laat sê het dat hy nou ook 'n slag aan homself moes dink. Maar dis nie wat hy doen nie. Hy bid. 'n Tweede keer het hy gaan bid en gesê: "My Vader, as hierdie lydensbeker nie by my kan verbygaan sonder dat ek dit drink nie, laat U wil geskied." Matteus 26:42. Hy hanteer dus die ongemak van die lewe, nie soos hy goed dink nie. Hier leer ons dat ongemak en teenspoed vermors kan word deur dit te gebruik as 'n verskoning om op my behoeftes te fokus. Maar ons kan daaroor bid en soos Vader dit wil gebruik. Dan kan ons na die tyd sê dat dit my beter gemaak het. Daar is mos 'n uitspraak, die lewe maak jou bitter of beter, selfsugtig of sterker. Kortpad soeker of langpad ontdekker. Verskoningsoeker of vasbuyter. Jesus sê na sy gebed: Die uur het gekom. Staan op. Kom ons loop. Matteus 26:45 en 46. En so word sy pyn vir die mens verlossing en hy self deur sy gehoorsaamheid om aan hierdie pyn onderwerf te word, word hy verhef tot die hemeltroon. Daarom kan die Hebreërs 12 vers 2 oor Jesus sê en kan ons dit oor onsself ook sê. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur. Jy kan nie vorder as jy nie die dinge om jou aangryp en met gebedsgehoorsaamheid daarop reageer nie. Gaan ons vandag om ons probleme loop of gaan ons daaroor bid? sodat dit die sterk plekke van ons lewe raak omdat ons ook ons bekers leeg drink. Vader, ek bid dat ek vandag na die lewe sal kyk en biddend daarop sal reageer sodat ek dit in gebedswysheid van U kan hoor en lewe sterk lewe en voluit lewe. Amen.